Goeiedag en baie welkom by vandag se oordeenking. Wat gebeur met jou as jy hoor jy moet wag? Baie van ons het negatiewe konnektasies van wag. Dink aan 'n diensverskaffer. Jy bel die hulplin net om 10 minute na 'n die dientjie te luister. Dan kom jy deur. Die persoon aan die ander kant kan nie lekker hoor wat jy sê nie en vra jou 3 keer om aanhou net sodat jy weer na die dientjie kan luister dan kom hulle terug na jou toe en net voor die deur brak sny hulle jou af sodat jy weer die proses van vooraf moet begin dis ons konnektasies van wag dink aan kitskos jy stop by die by die plek waar jy kos wil hê jy wil vinnig kos hê en dan sê hulle vir jou gaan wag in die parkeerarea dan wag jy en jy wag by Hemelvaart gebeur dieselfde Jesus sê vir sy disippels: "Gaan na Jeruselem en wag." Ons teksgedeelte van, van vandag is uit Handelinge 1 vanaf vers 4. Kom ons lees saam. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: "Moenie van Jeruselem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het. Soos julle van my gehoor het, Johannes het wel met water gedoop, Maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk vir Israel weer gaan oprig?" Hy het hulle geantwoord: "Dis nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom." en alles aan gehetuis wees in Jerusalem sowel as aan die hele Judea en in Samaria en tot aan die uiteke van die wêreld. Gaan na Jerusalem en wag. Vir wat? Hoe lank? Wat gaan gebeur? Wat ook al ons verwag, kan nie dieselfde wees nie. Ons het Jesus in persoon gehad. Ek weet nie wat dink jy hier hoor nie, maar hierdie wag moes moontlike frustrasie en moedeloosheid gebring het. Want dit gebeur soms by wag. Vir 6 jaar het ons gebid, ek en Shanel gebid en alles gedoen in ons vermoë om om net 'n baba te kon hê. Dit was 'n baie frustrerende tyd, emosioneel, geestelik, fisies uitputtend. Maar ek onthou die dag toe ons die nuus ontvang het dat Dat Chanel swanger is met ons eersteling. Dit was die beste nuus ooit. Die nuwe hoofstuk in ons lewe het aangebreek na lang wagtydperk. En toe die besef, ons gaan nog 9 maande wag. En dan om die wag te verleng het Mieke eers op 41 en 'n half weke gekom. Maar op daardie dag toe Mieke hierdie wêreld ingekom het, was al die wag vergeet en elke minuut die moeite werd. Daar word gesê dat die beste dinge in die lewe gaan gepaard met wag. In ons wag sit ons nie net terug en doen niks nie. Ons berei voor. Koop so lank klere. Al weet ons nog nie watter geslag dit gaan wees nie, koop mos maar neutrale klere, maar koop koop ons. Ons vertel van dit wat ons verwag. Ons wag is aktief energiek en doelbewus ons bid terwyl ons wag. Reageer op die roeringe van die gees in ons terwyl ons wag. Ons bly hoopvol in die wag. Dit alles doen ons in 'n selfversekerde verwagting dat Jesus ons met sy lewende teenwoordigheid sal ontmoet en dat Jesus alles haarfyn beplan en skep met sy eie hande werk. Ons lewe is soos 'n swangerskap. Ons is verwagtend van dit wat volgende gaan gebeur. Hoopvol vir die dag wat wat die geskenk sy of haar verskyning gaan maak. In hierdie konteks van hemelvaart, die Here se verskyning gaan maak deur sy gees met sy teenwoordigheid. En so wag baie geskenke en ons lewens om hulle verskyning te maak. Net voor Jesus opvaar hemel toe gee hy die disippels se opdrag om die wêreld in te gaan. Gan danien gaan maak disippels van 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 almal van die wêreld. Gan leer hulle om alles te be, te onderhou wat ek julle beveel het en gan doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En kyk, ek sal met julle wees tot in die volëinding van hierdie wêreld. En dan los hy hulle En ons wagtydperke voel dit baie keer asof ons alleen is, asof die Here ons los, niemand omgee nie of dalk van ons vergeet het. Dis die storie wat ons onsself vertel, maar dis nie die waarheid nie. In Johannes 14 sê Jesus, "In hierdie dag sal julle weet dat ek en die Vader is, die Vader en my en ek en julle." Hierdie teks sê vir my, Johannes 14 sê vir my ek sal nooit weer alleen wees nie. Hoekom is die hemelvaart belangrik vir my? Dit nooi my om geduldig te wag vir die nuwe wat God in my lewe wil doen. Die vars dinge wat die Here aan my wil gee. 'n Bewusstheid van meer. Wat of waar is dit waar jy nou uitgenooi word om te wag? Jy sit dalk met soortgelyke frustrasie en moedeloosheid oor hierdie oor hierdie wagtydperk. Maar hierdie uitnodiging van wag kom met 'n geskenk. Kan jy dit aanvaar? So deur die dag wanneer jy ook al vind dat jy wag of in 'n ry by die winkel of by die bank in 'n verkeerssnoop, in 'n dokters se kantoor of in die skoolverkeer dalk dink oor wat dit beteken om op die Here te wag. Binne die konteks van jou alledaagse lewe Ek bid graag saam jou. Hemelse Vader, ons kom vandag en ons bid vir ons bid vir vrede, maar ons bid ook vir 'n vir a geduld, vir moed onderwagh op u tyd. Sodat ons die geskenke wat uit u hand kom kan ontvang. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.